Ons gaan vanochtend profeties gaan ons 3 keer op die bassein blaas. En bij elke geleentheid gaan ons vir jou skrif gee dat jy kan sien. Dit wat ons hier doen, is absoluut in Godse woord. Ons gaan hem die eerste keer blaas, wat ons noem die eerste bassein. Die 2e keer gaan ons hom blaas op die feest van trompette. Dit is die 3de laaste feest voor die feest van Atonement en Tabernacles. En dan gaan ons hom blaas vir die groot feest, the Feast of Tabernacles. Nou, ons gaan nou die eerste bassein blaas, of die eerste trompet gaan ons blaas. En die woord van die Here kom in Openbaring 4 vers 1. En hy sê die volgende, hierna het ek, Johannes, in die hemel 'n deur gesien wat oopgemaak is. En vanmôre is daar 'n deur wat oopgaan in die hemel vanmôre. Wanneer ons hierdie bassein blaas, wanneer ons die trompet blaas vanmôre, dan gaan die deur in jou lewe oopgaan vanmôre. En elke gees wat jou vashou, gaan gebreek word in die naam van Yeshua. En ek het in die hemel 'n deur gesien wat oopgemaak is. En die stem soos die geluid van 'n trompet. En die stem soos 'n geluid van 'n trompet. Wat die eerste keer met my hoor praat het en gesê het, kom op hierheen. En ek sal jou wys wat hierna moet gebeur. Dit is die oproep van die gees vanmôre in elkeen van ons se lewe. Jy kan nie meer langer buitekant die teenwoordigheid van God staan. Hy roep jou vanmôre, kom op hierheen. Kom in die teenwoordigheid van die lewende God. Jy staan buite by die altaar kort, maar hy nooi jou vanmôre, kom in my allerheiligdom. Halleluja. Loof sy lieflike naam. Kom ons gee hom eer. Halleluja. Lof en aanbidding vanmôre. Halleluja. Die 2de trompet word geblaas oor die periode van die Feast of Trumpets. Met ander woorde, dit is wanneer Yeshua gaan kom op die wolke. Nie op die aarde nie, op die wolke. 1 Korintiërs 15 vers 52 sê die volgende. Kyk, ek maak 'n geheimenis vanmôre aan Menorah Tabernakel bekend. Nee. Ek maak 'n geheimenis aan Menorah Tabernakel bekend. Wat vir al hierdie tye, wat hulle nog in verborgenheid was, maak ek bekend vanmôre. Yes, ja, ons halleluja. Sal nie almal sterwe nie, maar ons sal almal verander word. Yes, soos wat hy was, soos wat hy is, so sal ons wees op hierdie aarde. Halleluja. En by die laaste trompet, ek wonder of die kerk gereed is, wanneer hulle die klank hoor van die laaste trompet, sal het in 'n oomblik, in 'n oogknip gebeur, want die trompet sal weer klink, en die dooie sal onverganklik opgewek word, en ons sal verander word. Yes, halleluja! Kom ons hier die Here lof en eer in hierdie plek. Halleluja! Yes, halleluja! En die laaste trompet, maar ook die grootste trompet, toe die engel die laaste skaal uitgooi op hierdie aarde, die 7de skaal uitgooi, het daar 'n bassein in die hemel geblaas, Openbaring hoofstuk 11 vers 15. Ek wonder of die kerk gereed is hiervoor. En die 7de engel het geblaas. En die 7de engel, antwoorde, volmaak. Die 7de engel het geblaas en daar was groot stemme in die hemel wat sê, die koninkryke van die wêreld het die eiendom van onze God geword en van sy Christus en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. Kan ek vanmôre vir hierdie kerk sê, dat die seun van die lewende God sal heers tot in alle ewigheid. Sy koninkryk sal nooit verbygaan nie. Ek wil hê met jou stem vanmôre ophef as 'n groot bassein in die koninkryk van die hemele. Halleluja! Kom ons gee die Here lof en prys en aanbidding vir 30 sekondes in hierdie plek. Halleluja! Halleluja!